Ons slaan ons oë op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid en wat nooit sal ervaar die werke van sy hande nie. Daarom, geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Ons lofpsalm is vanoggend Psalm 33, verse 2 en 3. Psalm 33, verse 2 en 3. Kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bediening. Amen.
Liefdes, broers en susters, en julle wat daar ver is, nou kom ons by daardie deel in ons erediens, waarin ons die wet van die Here ons God gaan aanneem. Soos dit opgeteken is in Exodus 20, die wet wat ons Here Jesus Christus vervul. As antwoord op die wet, sing ons Psalm 139 vers 2 en 3. Psalm 139 vers 2 en 3. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is. Hemelse Vader, in ons harte is daar 'n loflied. Ons siele loof U in aanbidding.
Dit kom in ons op, soos 'n standhoudende fontein. Here, onse God, U is baie groot. U is bekleed met majesteit en heerlikheid. U het Uself omhul met lig, soos met 'n kleed, wat die hemel uitspan, soos 'n tent. As die son opgaan en die aand daal oor ons, en ons kan gaan lê en rus, dan omgeef U heerlikheid ons, want in Christus Jesus het U mens geword en onder ons kon woon, en die straf wat ons oor ons gebring het, kom dra. Ja, die aarde het U gegrondves, sodat dit nie wankel nie. U het die see geskep, die hemel, die ruimte daarvan. Daarin sien ons 'n loflied, ja, hoe talryk is U werke. U het hulle gemaak met wysheid, met insig. Maar bo alles vir ons Here Jesus Christus, dank ons U. In Hom skenk U aan ons voedsel en reën op die regte tyd. U tel ons op, U maak die hand oop aan ons. Ons word versadig met die goeie, want U het die Gees gestuur om ons te vul met die kennis van ons Here Jesus Christus. Daarom is daar vanoggend die loflied in ons binneste. Ja, laat die heerlikheid van die Here vir ewig wees. Laat ons U kerk, U eiendom, saam met U bly wees oor U werke. Tot die eer van ons sing. In ons psalms klink dit op, in ons oordenking kom U dit teë. Dis die werk van die Gees, soos ons U loof en prys. Hemelse Vader, van ons kom die week reën ontvang. Van ons kyk nog uit na die versengende son en hitte en wolkelose hemel, as ons die aarde aankyk, saam met ons broers en susters, kinders, hier na die suide toe, dan breek daar in ons 'n gebed oop. Laat U wil geskied, as U die hemel aanraak, die berge met die stof,
skenk ook vir hulle reën op die regte tyd. En seën ons in die saam lees en saam aanhoor van die woord. Laat die Gees ons bemoedig, laat die Gees die woord vir ons oopmaak, laat die werk van die Gees aan ons harte vir ons 'n nuwe gemoed skep om die week te leef in Christus se naam. Amen. Nou maak ons gereed, geliefdes, om die woord te lees en te oordink. Psalm 104 gaan ons aan die hand neem. Psalm 104, verse 17, 18 en 20. Vers 17, 18 en 19, verse 17, 18, dit moet 20 wees. Ek het dit so uitgesoek, 17, 18 en 20. Ek het waarskynlik in my e-pos aan Quentin die verkeerde vers ingetik, Psalm 104, vers 17, 18 en 20. is vanoggend weer eens Matteus hoofstuk 1 vanaf vers 18 tot 25. Matteus 1 vers 18 tot 25. Die geboorte van Jezus Christus was dan so. Toe sy moeder Maria verloof was aan Josef, voordat hulle saamgekom het, is sy swanger bevind uit die Heilige Gees. En Josef haar man, omdat hy regverdig was en onwillig om haar openbaar te maak, het hom voorgeneem om in die geheim van haar te skei. Maar, terwyl hy dit in gedagte gehad het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê, Josef, seun van Dawid, wees nie bevrees om Maria, jou vrou, by jou te neem nie, want wat in haar verwek is uit die Heilige Gees. En sy sal 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem,
want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. En dit het alles gebeur, sodat die woord vervul sal word wat die Here deur die profeet gespreek het. Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar, en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is, as dit vertaal word, God met ons. En toe Josef uit die slaap wakker word, het hy gedoen soos die engel van die Here hom beveel het, en sy vrou by hom geneem. En hy het haar nie beken totdat sy haar eersgebore seun gebaar het nie, en hy het hom Jesus genoem. Hier eindig ons skriflesing. Die preek word gedra, broers en susters, deur 'n gedeelte uit vers 18 en ook vers 20. Die laaste gedeelte. Voordat hulle saamgekom het, is sy swanger bevind uit die Heilige Gees. En dan die woorde van die engel in die droom aan Josef: wees nie bevrees om Maria, jou vrou, by jou te neem nie, want wat uit haar verwek is uit die Heilige Gees. Wat in haar verwek is uit die Heilige Gees. Broers en susters, geliefdes, teen hierdie tyd weet julle dat die swangerskap en die geboorte van Jesus Christus, daarby het ons verlede week stilgestaan, was heeltemal teen die gang van die menslike natuur. Julle sal onthou, eintlik het die preek op een dingetjie uitgeloop, naamlik dit, dat hierdie swangerskap en geboorte grensloos oorspronklik is. Nog nooit daarvoor en nooit daarna het so iets gebeur. Grensloos. Dis nie eers die uitsondering wat die reël bepaal nie. Dis net die verlosser wat so gebore kan word. Nie waar? En daardie huwelik het iets gebeur wat uit geen ander huwelik ooit na vore sou kom. Dink maar 'n bietjie terug aan verlede. Die geskiedenis van die eerste swangerskap en geboorte tussen man en vrou, as hulle een vlees word. Ja, hou nou maar aan vas. Maria en Josef het nie een vlees geword totdat Jesus haar gebore is. Dit staan nie vers 25. Maar uit die eerste huwelik, waar man en vrou een vlees geword het, is wie gebore? Kain. Uit die menslike geslag, broers en susters, uit die natuur, kan die verlosser eenvoudig nie gebore word nie. Daarom is hy gebore uit 'n maagd. En daarby het ons verlede week stilgestaan. Maar natuurlik, die helfte is julle nog nie vertel nie. So vermoede is dit die ander helfte. Maria se swangerskap, sê die Bybel, is uit die Heilige Gees. Nie deur die toedoen van haar man. Is uit die Heilige Gees. Vers 8. Wat in haar verwek is, sê die engel aan Josef, is
uit die Heilige Gees, broers en susters, uit God, die Heilige Gees. Dis God wat so gehandel het. Dit is God, die een wat ons aanbid, die een wat ons eer, die een wat ons dra en sorg, en die reën gee op sy tyd. Dis die God wat so in die Heilige Gees, deur die Heilige Gees, gehandel het. Dit is hy wat die werklikheid, soos wat ons die werklikheid beleef en om die werklikheid vat en in die werklikheid dink, wat die werklikheid, die geskiedenis daarvan in 'n swangerskap en 'n geboorte na vore kom. Wat in Maria gebeur het, is verwek deur God, die Heilige Gees. Daarom is die kind wat gebore is, die Messias. Wie dit bestry, dat hy uit 'n maagd gebore is, bestry hierdie handeling van die Here God. Wie die werklikheid van daardie swangerskap en geboorte bestry, broers en susters, bestry die koms van die Messias. Bestry die werk van die Heilige Gees. Ja, gaan staan teenoor die drie-enige God. Dis wat die Volkskerk doen. Op hierdie punt in die openbaring van ons Here Jesus Christus. Wat in haar verwek is, kom uit die Heilige Gees. Nou kan mens vra, hoekom? Hoekom kan dit nie uit die Vader uitkom nie? Hoekom uit die Heilige Gees? Hoekom, broers en susters, hierdie detail oor wat in Maria verwek is? En onmiddellik staan ons voor die openbaring van die lewende God in sy woord. Vader, Seun en Heilige Gees. Die drie eenheid wat ver buite ons bereik lê, om oor na te dink, om klein te kry, om te begryp. Wat ons weet, is dat die Heilige Gees nie minder God is as die Vader. En dat die Vader nie minder God is as die Seun. Wat ons weet, is dat hierdie persoon in die heilige drievuldigheid, die Heilige Gees, in Maria verwek het. Die Seun van die mens, die Messias. Die Heilige Gees is God. Soos die Vader en die Seun onmeetlik, almagtig, ewig. Hy is Heer,
wat daarom aanbid moet word. Dit het ons so pas bely. Hy is Here en dit is, en hier ontloop die preek, dit is hy wat lewend maak. As hy in Maria verwek, dan maak hy lewend. As hy my uit die dood na die lewe deur die geloof bring, dan maak hy lewend. Dit is hoekom dit hy is wat die swangerskap in Maria verwek het. In haar huwelik, kan jy onthou verlede week, omdat Josef haar nie beken het nie, was die moontlikheid op 'n kind dood. Dit kon nie. Die Gees is Here en hy maak lewend. Dis waarom, broers en susters, die Gees 'n hele vertrek kan vul op Pinksterdag en die evangelie oopbreek. Dis hoekom die Gees kan sweef oor die waters by die skepping. Die Gees kan dit doen. Die Gees hou die waters in stand en in orde. En as die sondeval kom, en die Vader wandel en hy roep, die Seun roep, waar is julle? Dan doen hy dit in die koelte van 'n aandwind. Waar die woord toedenklik Gees. Die Gees maak lewend. Die Gees beweeg. Dis nie die Gees wat van die Vader en die Seun kan uitgaan. Dis die Gees, die Heilige Gees, wat wanneer die Here Jesus Christus hom verneder en afklim in die water van die Johannes doop. Want die Johannes doop wys ons sonde en verloring. Daar verneder hy ons om die kruis verneder in die water. As hy daar afklim en hy staan self in die water uit op, dan is dit die Gees wat soos 'n duif neerdaal. Daar is beweging, nie, maar daar vas, nie om dan te sê, dit is die Christus, maar om te bevestig, dit is die Messias. En Johannes skryf, op die een wat ek die Gees sien neerdaal soos 'n duif, dit is die Messias. Dis wat die Gees doen. Hy beweeg, hy dui aan, hy is die Gees van Christus, want hy het die Christus om dit menslik te stel in die Maagd Maria as mens verwek. Hy ken hom van voor sy geboorte af. En as hy daar deur die sonde pad van die doop opstaan, sonder dat hy sonde het, dan is dit die Gees wat uitkom en op hom neerdaal. Dis die Gees, broers en susters, wat in mense die effek van die geloof skep. As hy neerdaal op Christus om Christus aan te wys. Dit is die lam, dit is die Seun van God, wat die Vader sê dit, dan is dit dieselfde Gees, wat wanneer die Here Jesus sy disippels by mekaar begin maak, byvoorbeeld, by Nathanael, toe
kruis kom. Julle kan onthou, hy sit onder die vyeboom en slaap. Daar sien Christus op. En dan praat die Here Jesus met hom en sê hy vir die Here Jesus, U is waarlik die Seun van God. U is waarlik die Seun van God. Dis die woorde van die Vader wat die Gees daar by die Johannes doop bevestig. Kyk hoe val die woord oop. Waarom dit die Heilige Gees was wat in Maria ons Messias en Verlosser verwek het. Op 'n keer, en ek begin al afsluit, op 'n keer is daar 'n skrifgeleerde wat met die Here Jesus praat oor hierdie ding. Nikodemus. Dan sê die Here Jesus vir hom, as iemand nie weergebore word, kan hy die koninkryk van God nie sien. Johannes 3, jy ken. Jy moet weergebore word. Die enigste ware mens wat nooit weergebore was, is natuurlik ons Here Jesus Christus. Ons moet weergebore word. Dan skud Nikodemus sy kop. Hoe is dit moontlik? Moet ek nou weer in die skoot van my moeder gaan om 'n tweede keer gebore te word? Dan sê Christus vir hom, nee. Wat uit die vlees gebore word is vlees. As jy dit weer sou kon regkry, sou jy ewe sondig uitgekom. Dit sit nie in die menslike natuur nie. Dit sit, broers en susters, in die werk van die Gees. Ook aan ons lewens. Dis hoekom hy bemiddel het by die swangerskap en geboorte van ons Here Jesus. Maar in ons lewens, ons wat reeds gebore is, word deur die Gees wedergebore. En sê hy van Nikodemus, kyk nou, as jy dit wil verstaan. Die wind waai waar hy wil. Dis tekenen van die Gees se werk. Hy sweef, hy kom in die aandkoelte, hy verwek, hy kom oor Maria, hy daal in die hemel neer soos 'n duif, hy vul 'n vertrek. Dis die Heilige Gees wat ons lewend maak, verseël. Niemand kan dit van ons wegneem. Ja, broers en susters, as ons sug en swaar kry en in 'n deel van ons gemeente die stowwe trek en 'n mens se hart breek, dan is dit die Gees, Romeine 8, wat vir ons intree. As ons nie reg weet wat om te bid nie, dan lê hy die woorde in ons hart. Hy gaan uit van die Vader en die Seun, en hy bevestig die werk van die Vader en die Seun op 'n goddelike, onweerstaanbare manier in ons lewens. Hy is God. Hy sorg dat die Messias gebore word. Hy sorg, Romeine 1 vers 4, dat die Messias uit die dood opstaan. Want dis die Heilige Gees, lees dit maar. Dit baie vertalings sê, die Gees van Heilige, die sal ook kan sê, die Heilige Gees, wat hom lewend maak. Daarom bely ons, dat die Heilige Gees Here is, en dat hy lewend maak.
Ons het dus 'n dubbele versekering dat Jesus Christus sy geboorte en die swangerskap wat daaraan vooraf gegaan het, werklik die Messias is. Hy is uit 'n maagd gebore, wat in haar verwek is, kom uit die Heilige Gees. Dis die tweede versekering. Maar broers en susters, hier kom die toepassing vir die ewige saligheid, jou ewige saligheid, jou redding, jou verlossing, die ewige lewe by hom wat op jou wag. Daarvoor is dit nodig dat jy ook getrou aan die menswording van ons Here Jesus Christus moet glo. Want dit is by uitstek die openbaringswerk van ons genadige God aan ons. Sonder hierdie kennis is daar niks. Broers en susters, hierdie kennis uit die maagd gebore, wat oor haar gekom het, kom en verwek is, kom uit die Heilige Gees. Hierdie twee vat in jou lewe grond in die wedergeboorte. Dink daaroor. Amen. Kom, laat ons staan. Hemelse Vader, ons dank U dat U so aan ons laat beken dat ons weet U is die Vader, die Seun, die Heilige Gees, die Skepper, die Verlosser, die een wat dit alles lewend aan ons laat toekom, in ons verwek. Aan die Heilige Gees is dit eie. Ons dank U vir die kennis. Dit vul ons met vreugde en dankbaarheid en ontmoediging. Dit bring vir ons die kennis van ons verlossing aan. U maak dit lewend in ons lewens, in ons harte, deur wat U woord noem 'n wedergeboorte uit die Gees, wat waai soos die wind en kom en gaan, want van die Vader en die Seun kom hy uit. Ons dank U dat U so oorweldigend Uself van ons bekend maak. Seën ons in die week, in die tyd waarin die tradisie ons dit in die hand doen om terug te dink aan 'n geboorte. Maar skep liewer in ons harte en in ons rede, ons verstand, dat ander terugkyk na die werk vol van genade en barmhartigheid van die Gees en die Seun en die Vader, sodat ons gered kom. Ons bid dit in Christus se naam. Amen.
Kom, my broers en susters, ons dien die Here met ons liefdesgawes. Ons sluit vanoggend se diens af met skrifterrein 27. Ek sal vir ons weer aankondig. Skrifterrein 27, verse 2 en 4. Net verse 2 en 4. Jy sal sien dit handel oor die werk van die Heilige Gees, ook aan ons lewens. Skrifterrein 27, verse 2 en 4. Ontvang nou die seën van die Here, gaan julle beveel. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle almal. Amen.